Martin, Papa! Ons sal jou mis! Wanneer is ons volgende oefening? Wat? Wie is sy? Sy is eintlik baie mooi. Wat? Nee, ugh! Goeiemôre almal. Vandag het ons 'n nuwe leerling wat by ons begin. Haar pa is die president van Jamaica. Vertel 'n bietjie van die klas van jouself. Hi, ek is Ava en ek is baie opgewonde om hier te wees en sien uit om julle beter te leer ken. Aitsa, om die vriend te maak met haar. Dink net aan alles wat sy vir ons doen. Hulle is seker baie ryk. Meisie nie, ons wou jou nooi om by ons aan te sluit. Ons werk aan 'n dag van die talentkonsert. Ja, vir die talentkonsert. Ons hoor dat jy doen hip-hop. Ja, ek het. Cool, dit sal lekker wees. Ek is in. Ons oefen na skool van 2 tot 6. Reg so, sien julle dan. Nee. Vertel ons van jouself. Ja, ek was tuisonderrig. Tuisonderrig? Ja, tuisonderrig. Bly stil! Wat is so sê nie? Jy is so snaaks. So, wat is jou gunsteling kleur? Dis blou. Nee, dit moet pink wees. Pink. Dit is almal van ons gunsteling kleur. Ja. So, dan dit is pink. Dit is baie mooi. Goed. Waar het jy dit gekoop? My ma het dit in Jamaica gekoop. Jamaica, you clombies. Dit is waar sy gebore gewees. Okay. So, ons wil sien julle daar. Wel, jy. Tot ziens. Jy. Waar is Eva? Ons het uit ons pad gegaan om haar te nooi. Ja, as sy nie op 'n dag nie, gaan ek haar uitskop. Sy is seker in die winkels, besig om haar pa se geld te spandeer. Ok meisies, kom ons vat dit van bo af. 1, 2, 3. Two thousand years later. Waar was jy gistermiddag? Ja, wat was jy? Ja, wat was jy? Jammer, my pa het sy vliegtuig gestuur om my te kom haal, want ek moet 'n belangrike funksie bywoon in Jamaica. En hier is my dogter Eva. Maak dan net seker dat jy vandag sê oefening by woord. Selfde tyd is gister. Ek sal daar wees. Goeie genigtig, die konsert is môre. Moet ons nou nie senuweeagtig agtig nie, Sharon. Reg, waar begin ons? Want ek moet vinnig hierdie dans moet leer. Eerstdeur moet jy hierdie aantrek. Kom ons trek. Ek kom. Styf. Ja, dit was 'n lang vakansie. Is jy bang vir die konsert môre? Ja, baie. Goed, is almal reg? Ja. Ek is waar moet ek wees? Jy staan hier. Jy begin met die regte been.
en môre ek sal te beter doen. Ek wil hê jy en Sharon moet kante ruil, maar ek is altyd op jou regte kant. Maar dit was toe daar met drie van ons was. Maar dan die hele dans sal 8ste se voor wees. Ek is altyd op jou regte kant. En jy word nou op my laaste seendeel. Ruil! Sy lekker lappe, kan sien sy soek net dinge van my trik met alle nikke, like van my terug na jou huis toe. Laat ek jou net wys hoe. Kom nader na my toe. Klim in my kar en ons gly toe. Heavy key, wat sy soulik. Vat aan my. Wanneer is ons volgende oefening? Wag. Ja.